Persoon staan op 'n badkamerskaal wat in Newton gekalibreer is in 'n stilstaande hysbak. Die skaal wys 'n lesing van W. Die hysbak begin nou beweeg met 'n konstante opwaartse versnelling van kwart G, waar G die gravitasieversnelling is. Wat sal die nuwe lesing op die skaal wees? A, 'n kwart W, B, 'n 3/4 W, C, W en D, 5/4 W. Die antwoord D, 5/4 W. Het jy al ooit gevoel of jy swaarder is in 'n hysbak wat skielik opwaarts beweeg? Jou liggaam voel daardie ekstra opwaartse krag. Nou dit is die normaalkrag wat toeneem as die hysbak opwaarts versnel. Die skaal wys dit ook. Jy weeg tydelik meer. Nou ons het van tevore wiskundig bepaal dat die normaalkrag is gelyk aan die massa maal met gravitasieversnelling plus die massa maal met versnelling. En as ons dan massa gemeenskaplik uithaal, dan is dit gravitasieversnelling plus die versnelling van die hysbak. En die hysbak se versnelling is gegee as 'n kwart van die gravitasieversnelling. So kom ek vat nou hierdie waarde en vervang dit daarin. So dan is die normaalkrag gelyk aan die massa maal met G plus 'n kwart G. En dit is dan met ander woorde die massa maal met 5/4 maal met die gravitasieversnelling. En dit gee vir ons 5/4 maal met die massa maal met gravitasieversnelling. En dit is 5/4 maal met die gewig. So die antwoord gaan 5/4 W wees. En daar het jy dit, 5/4 W. Nou, as jy nie die wiskundesom wou gedoen het nie, kan jy hierdie vraag bloot op grond van intuïsie beantwoord het. Jy beweeg op, jy voel dit, jy voel die gewig neem toe, die skaal moet 'n hoër waarde vir jou gee. Dit kan nie laer wees nie, so dit kan nie 'n kwart of 'n 3/4 wees nie, en jy weet self dat jou gewig gaan nie dieselfde bly soos aangedui op die skaal as die hysbak opwaarts beweeg nie. So, jy het nie eens nodig gehad om 'n wiskundesom te doen nie, jy sou net deur middel van logika kon bepaal het, die antwoord is D.